Ik heb niet woorden om te zeggen, dank je voor je offer wat jullie gebracht hebben, dat die muziek nou niet verstaan nie. Voor mij was het de absolute hoogte met mijn bediening, dank je. Ik zal het nooit in mijn leven vergeten. Jullie hebben mij naar plekken toegevat. Dirkie het, dis omtrent, hierdie liedjies het hulle 15 jaar terug, was het al ou liedjies gewees, net van interessant, dis is nie die goede jonge mense vandag sing nie, en ek sal nooit vergeet nie, soos hulle nou aangaan en aanbeweeg, kom groet hulle na my ene, Johnny is Australië toe en alles, en ek sit hier een aand en ons sing One Way Jesus nog geslag, en ek werk toe uit, ek dink is my 300ste keer dat ek One Way Jesus sing, en ek kan nou met gesag sê, die lied doen het nie vir my nie, dis nie my lied nie, en net na dit, toe ons klaas kom, Dirkie sê, dominee, ek het vir jou sê, oh, ek gaan nou trou en alles, ek skryf nou nelspruit toe, het is regtig lekker, maar ek kan nie aangaan nie. Ek sê, Dirkie, kan nie gaan nie, jy is die basgitaarspeler, wat is die band sonder die basgitaar, so wat gebeur die volgende sondag, staan ek met die basgitaar hier so, hierdie arme wimpie, ek het op, ach, is Christian, ek het ons jammer gekry, probeer toe nou nog sense my inker met die basgitaar, en wat een liedje, denk jy, is my favorite liedje op basgitaar, One Way Jesus, niks speel so lekker op een basgitaar soos One Way Jesus nie. So hulle het vir my na plekke toegevat, ek het van volks is af aangekom met Michael W. Smith, ek wil julle bietjie van hierdie ou kom vertel, dis al, en toe ek hier kom sê, Michael is stok oud, kom ons leer jou een bietjie, en dit het nie opgehou nie. Heer, gaan ons sien nou hoe dit lyk as jy ophou in die bediening, hoe het jy in die bediening gekom? Ja, Eda, dis nou ons roeping, nee, dat die Heere my is roep, en ek was al eindelijk in standaard 4, want toe sê ek vir my pa, jees pa, hierdie gemeente is nie lekker, pa hulle sing Jesus, wat is die liedjes wat ons gesing het, prijs die Heer met blye galme, met sulke stywe lippies, prijs die Heer met blye galme, en ek sê pa, maar dit lyk nie vir my of julle die Heer loof en prijs nie, dan sê my pa vir my, jy moet nie ons oordeel, jy weet nie wat in ons harte aangaan. En dan kom ons Pinkstertye, en dan sing ons die Halleluja's, want ons mag toen nie meer Halleluja's in die kerk sing, jy onthou julle. En dan sing hy gemeente, en die kerk is vol elke sondag, elke aand van Halleluja wat ons sing, dan sê ek, yes, ek wil die gemeente eendag hê soos dit. Dan sê ek, pa, hierdie routine wat julle het, onthou julle hoe was die routine, dus elke keer kom die dominee en dan sing hulle vir hom, laat die Heer die Gees oor hom daal, onthou julle dit? Met die toegang. Met die toegang. Ja, Jesus, ja. Dan kom die dominee met so'n toegang, en ek het nog met hierdie toegang, ek het vooral my klinkenis wys. Ons het met so'n toegang, ek het nog met so'n toegang hier in Witrivier gepreek, ne? Ons het allemaal swart dasse en wit, swart pakke en wit dasse gehad. Dit was verskrikkelijk mooi, en baie mense is baie hartseer, omdat ons nie meer daarmee preek nie, maar dit was vir my, ek was bang vir die dominee, as hy die seun so uitspreek, en hy lyk het soos vleermuis wat vir jou so, dit was verskrikkelijke gezicht wat hy gesien het, en die dankoffers, my pa was leier diaken gewees in die dorp waar ek was, en hy het my ma in die middag gestuur om die collecte te gaan haal, dit is nie eers dankoffers nie, dan stuur my ma my om in die huis in te gaan en sê, oom, ek kom net gauw die collecte haal, en dan moet hulle teken en kryk die geld, en dit was vir my verskrikkelijk, die tyd waarin ons gelees het, en privaatheid oor godsdienst, jy mag nie eers in die tyd gesê, die Heere sê in jou nie, kan jy dit onthou, dan is jy huigelaar, kan jy dit onthou, dit was vir my so sleg, die kerk waarin ek groot geworden, het gevoel, jy is dus die rechte kerk, maar hier is iets, hier is een hart wat kort, so dit was my roeping, toe Klaas met school toe, sit as die Heere vir my sê, ek stuur jou, verander hierdie goeders wat so dood is, wat opreg is, maar wat dood is, en traditie is, en laat daar oprechtheid kom, ek onthou, is ons van een kerk afkom, en ons sit in die kar, en ek sê vir my mense, jy sê, doe my nou vandag mooi gepreek, dan bly allemaal doodstof. Niemand, ons praat nie oor God, ons kan jy onthou die tyd, dit was een verskrikkelike doodsheid gewees. So die Heere het vir my geroep om een gemeente op te roep, om te kan sing tot lof van die Heere, om te kan praat oor die Heere, om hulle verlossing te kan beleef, om mense te inspireer, om spontaan hulle gawes wat hulle het, te gebruik, sonder dat hulle gevra word, sonder net spontaan, en toe ons hier in Witrivier kom, en toe Gerrie
Ek vra vir hom, wat is jou droom vir die gemeente? Eindelijk nog voordat ons onderhoud kom hou, sê Dominee Gerry, my roeping is dat die gemeente soos 'n liggaam moet funksioneer en dat die gemeente regtig hulle gawes sal uitleef. Toe dacht ek, dis die dominee saam met wie ek wil werk. En ons was voorreg, en jy as lidmate wat nou al 29 jaar saam met ons kom, langer saam met Gerry, Dominee Gerry, het beleef hoe dat die gemeente transformeer in 'n liggaam van Christus, waar ons later allemaal gesê het, ons is regtige oase van Jesus liefde. So vir my was my 39 jaar van bediening eintlik 'n stuk vervulling om te sien hoe gemeente word wat hy moet word. So dit was baie lekker vir my. Maar vertel vir my van jou roeping, Eda. Sjoe, Heer, ek en jy is helemaal verskillend. Ek weet het altyd, maar ek kom het al hoe meer achter. Ek weet nou nie die selfde probleem as jy met die kerk gehad nie, want my pa het nie oor kerk omgegee nie, tot sy bekering, toe ek 10 jaar oud was, en toe het hy opgemaak, het ons verskrikkelijk baie kerk toe gegaan, maar dit het my nie geplan nie. Kerk toe gaan, jy het ook nooit probeer om by die huis te bly nie, kerk toe gaan was soos groente eet, weet jy, byt net vast, en jy doen het net, want jy weet, net nou is daar pudding. En ek het nie van kerk gehou nie, maar ek het nie geweet daar is 'n ander opsie nie, so jy het maar net deur dit gegaan. Maar as ek teruggedink het, en ons het verskriklik baie kerk gedoen, my pa het opgemaak, ons het alle dienste bygewoon, alle pinksterdienste, alle sendingdienste, as hy oud sendinge tent opslaan in die veld en preek, dan ons soen, ons het, en as ons by die huis kom, luister ons kassette, en ons luister godsdienst op die radio, ons het aangetrek vir godsdienst op die radio, jy het nie met jou kortbroek speelkleren gaan sit nie, jy het aangetrek en dan jy stil gaan sit op die stoel en gesing. Maar as ek terugdink, was dit goed vir my. Want jy speel nie so lekker wanneer jy nie in 'n kerk was en ander goed ons aantrek en dan by die huis kom jou kerkkleren uittrek en jou speelkleren aantrek. Dan is al jou speelgoed weer vars en niet en die lucht is lekker om in te asem. So kerk het vir my goed gedoen. Ek het wel van die Here gehou, want ek gesien wat kan hy doen met my pa se lewe en uit my wonderlike vriende gegee. Ek het die ongelooflikste vriende gehad en dis hoe vir my nou nog is. Dis hoekom die kinders, hierdie klein kindertjies wat uitstap, is nie kinders nie en hulle moet by my leer nie. Ek leer by hulle. Hulle is my mentors. So mense is allemaal, ek ontdek saam met hulle. So ek het nooit beleef, ek is die dominee nie. My toga, jammer ma, jou ma koop jou toga altyd vir jou, weet ek. So sy met haarself geroep, jammer ma, ek het myne so al 25 jaar terug weggegeef vir een of ander sending dominee wat nog gebruik het. En so ek het nie die belewenis gehad, ek is die dominee en ek moet hulle leer nie. Ek is die leerling en ek leer saam met hulle en nie dit gebeur. Ek is geskuif deur mense. En al kom ons uit verskillende agtergronde, het hier tussen ons iets gebeur. Weet, hy het die Here op 'n manier 'n eenheid gegee wat ek nie woorde oor het nie. Vertel dit hoe ons mekaar ontmoet het. Ja, miskien weet jy wel, ons het mekaar in die weermag ontmoet. Ek sien jy het sy weermag uniform hier. Jammer is al leer, my kinders het myne in die tuin mee gespeel. Toe ek sien die weermag gaan nie aan, het het my kinders die luitenant pups aangesit en die Dit is ons as kapelane gepreek het. Maar jy kan ons aanhou, want ek wil net dit sê, toe kom ons saam in Grootfontein, in Namibia, het ons saam in die weermag gewees. Hy was toe die lugmagkapelaan, ek was die leerkapelaan, die tiffies, dis die motorwerktuigkundig is. Die leerouwens is Klaasie ouwens. Meeste is ook of is die lugmag altyd. Die lugmag ouwens is Klaasie ouwens, hulle het sulke ander uniforms, hulle is apart opgelei, en hulle is altyd waardig en altyd netjies, en allemaal klink slim, hulle doen kursusse wat ingewikkeld is. Ek werk met die tiffies, hulle is na het 7 die skool uit, hulle rook daga, en hulle werk in overalls, hulle het nie een saak, hier is al af en toe die koperaals, het sommer net hulle koperaalstrepe so opgeplak met die ding, hy het om nie eens aan die uniform gehad nie. So dit was hele ander leerskool gewees. Maar daar het ek hier geleer ken, ons te huis gedeel, daar was nie genoeg behuising in Grootfontein gewees nie. Onthou jy die dag toe die dak deur die dak geval het? Ja, ek wil dit nie onthou nie. Ek het vir ons een papaya moes afplik en ek misgis my en dit is so een dak met sulke loevers en ek val dwars deur die koor. Maar die papaya was nog heel gewees. Maar wat ek van hom onthou, hy het altyd vriendskappe gekoester. So hy het altyd moeite gedoen om my in te trek in sy lekker.
Nou, ek het dit nie leer baie geniet, baie respect vir hulle gehad en baie geleer. Maar hy sê my bel en vir my sê, luister, as jy nou kan kom, hulle het nou net een vliegtuig reg gemaak, hulle gaan hom nou toets, so jy kan gauw saam gaan. En een keer of wat het ek, ander keer kon ek nie, ek iets anders gehad, of daai tyd was daar nog nie selfoon of antwoordmachine is nie, so as jy die oproep mis, het jy geleentheid gemis. Dit was dit gewees. So ek het saam gerein al die lugmagvliegte, behalwe mirages, maar die andere... Nee, gelukkig nie, ek so dit nie met die So jy het altyd gedeel, het was altyd lekker geweest om jou nabij te, en natuurlijk waar Jurgen is, eet jy, nou ja, as ek eet is ek, gelukkig. En Jurgen, toe is ons verlang uit mekaar uit, nee? Ja, dat is omtrent 20 jaar, sy pa het een rol gespeeld, waarom ek in Kestel beland, het, hy het my genomineer, en toe is ek vir 8 jaar in Kestel, en Eddie het vir 20 jaar in 3 verskillende gemeentes bedien, in Pretoria, en toe in Volksrus ook. Ja. En toe het ons soeken na een jeugdleraar, toe is hy al 49. En ons soek een jeugdleraar... Al 49. Ek kan ook nie verstaan dat al die ou mense so oud as ons is. Nie. Dat is my baie snel. En een nacht, 12 uur, word Isabel, jy ken die story, word sy bakker, sy sê vir my, weet jy wat, wil jy nie vir Eddie nomineer vir jeugdleraar? Ek sê, jy sê, hy is al 49. En hoe meer ek begin dink, nomineer ek om. En ja, vertel verder. Nee, ek het toen net, toe ek die beroep kry, Jurg het my gebel, en hy sê, ek het die beroep, ek sê van Jurg, jou timing is een bietjie sleg, want ons is bezig om my erf te koop in Volkshuis, ek is baie gelukkig, ons wil daar bly. Wanda het gesê, is dit een plek, warmer as Volkshuis is, met daar baie dominees wees, want sy kom nie saam nie, ek moet gaan keier, as ek haar wil sien. En so ek sê toe van jong, Wanda sal nie gaan nie, en ek, ons vestig hier en ek is gelukkig. Hy sê, ek bel jy weer oor een maand. Nou ja, in die maand het ons een bykie gedink en toe is ek nou dier die processe gegaan. Maar die Heer het een plan gehad. Hoe het jy veranderd toe jy in Witrivier gekom? Jo, een het julle vanoggend gesien, ek het daar oor gepraat. Ek is dier het, ek het half een veilige bediening in die platteland gehad waar ek gekyk het wat werk. Jy met klein groepe en jy moet sorg jou erediensten sinvol is. Daar is nie tyd vir nog goed nie, jeugwerk en allerhande goed nie. En toe kom ek hier aan. En toe is ek skielik die jeugdominee, wat soek sê, hier vat hulle my toe, ek moet Valhelm so goed opsit, en ons gaan op die uitreike, en ek ontdek die hele wereld van buiten ons, waar die kerke verskil maak. En dit het my ongelooflik geskuif. Ek het, so wat die muziek betref, is ek geskuif, die ander ding wat my geskuif het, is collegaskappe. Ek floreer op collegaskappe, op saamwerk met mense, maar dit wat ek hier gekry het, was om aan een ander dimensie gewees. Ons was nie 3 dominees nie, ons was 1 dominee, wat net 3 monde gehad het, wat gepraat het, maar ons het uit die selle bron, het ons opgetree. Ons het, wanneer ons saamgekom het, altyd saam gebid, saam gelees, saam gesing, tot eer van die Here, en saam Bybel gelees. En gebraai, elke week. En gebraai. So lekker gewees. Dit was onbeskryflik kostbaar. So my kollegaskappe was regtig in 'n volgende vlak gewees, waar ek die krag ontdek het van sinergie. Van ek met my beperkte vermoëns saam met 2 ander wat ook beperkte vermoëns het, maar as ons saam is, is ons tot 10 keer meer in staat, as wanneer ons apart is. Onthou jy van ons hospitaal besoeke dan? Want elkeen het eintlik sy eie wijk gehad, maar allemaal was ons vriende. En dan kom ons by die hospitaal saam. Ja. En dan krijg ek so skam, want dan sing hulle vir die mense in die hospitaal. Ons is nou 3 by die 1 arme ou. En dan sing hulle die seën van die Here toe, dit was sommer net wonderlik. Hulle waarskie meneer, hulle weet ons gaan sing, so ek sê ek in badkamer toe gaan, maar ek weet nie, sit Jurgens in en hang hier sing. En dit was... Wonderlik. En die derde ding wat my geskuif het, is die uitreike. Ek het van iemand wat boemelaars vir my het, verpes het, eindelijk is ek op hierdie stadium, en het verander elke jaar, is nou die ergste ooit, opgewonde om 'n boemelaar te sien. Ek kan nie wag om vir hom te sê, hey, kom hier, ek wil met jou praat nie. En dit het als hier gebeur. Ek het net uit die rol wat hierdie gemeente na buiten gespeel het, het my totaal geskuif. En selfs in my bediening nou verder, is het droom van my om nog baie betrokke te wees in nuwe en skewende organisaties, fondsinsameling en goed. Ja, so dis 3 groot goed waarin ek geskuif is. Dankie, Eda. Maar ons is hier so om vandag vir julle een boodskap te gee wat die Here op ons hart gelê het. Ons het 'n ander tekstgedeelte ook gehad, maar die Here het later vir ons gelei om Romeine 12 met julle te deel. Maak gerus julle Bybels oop by Romeine 12. Ons gaan dit op die skerm ook hê.
En dan gaan ons met julle praat oor wat die Here sê oor kopskuive. Hy het nou 'n paar keer gepraat oor sy kopskuive, maar die Here sê dat ons moet altyd ons kop skuif en nie dink vir die tyd wat voorlê en kom ons word saam stil. Edo, wil jy van ons bid dat die Here ons boodskap, ons woord verkondig en sal seën. Here, u woord is onbeskryflik kosbaar. Want dan kom u met ons praat. En u praat met ons alleen en u sê unieke ding vir elkeen van ons uit dieselfde woorde. En wil u dit nou ook kom doen? Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons hoor wat sê die Here vir ons. Nou ons gaan van vers 1 tot 8 deur die hele preek lees. Maar ons gaan nou net vers 1 en 2 met julle deel en dan gaan ons later 3 tot 5 en dan later die laaste gedeelte met julle deel. So ons gaan so 'n stukkie hou julle Bybels oop as julle dit by julle het en as dominees dit doen het my altyd baie bang gemaak. Voel ek hierdie gaan lank wees. Maar dan ek op my horlosie om in tyd ingedeel. Yeah. Kyk ek hoe lank is die eerste steen? Dan maal ek dit nog twee keer, dan kyk ek waar ons einde. Maar eers 'n paar ouens wat weet hoeveel stene is hier, so ons kan dit sommer nou al vir hulle sê. Maar dit gaan nie baie lank wees nie, maar dis drie kopskuive wat ons in Romeine 12 kry, wat altyd deel van ons lewens moet wees. En nou, dis nou die nuwe lewe in Christus, doen ek 'n beroep op julle broers en susters, op grond van die groot ontferming van God, want julle is verlostes. Gee jouself aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dis die wesenlike van die godsdienst wat jy moet beoefen. Jy moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie. Maar laat God jy verander deur jy denke te vernuwe. Dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en vir hom volmaak is. Edan. Ja, die denke vernuwe is nogal radikaal. Iemand wil vir sy denke versterking kry. So om 'n ander denke te kry, 'n vernuwende een. My bedoel is jy het op 'n sekere manier gedink, dit is 'n degraderende manier, maar dit stop nou. Nou moet jy anders dink. 'N Ander woord vir dit is 'n bekering. En nou weet ons, die van ons wat 'n radikale bekering gehad het, Tertius, soek jy volgens sien uitstap, toe dink ek weer nie merk wat jy in my lewe gemaak het met 'n radikale bekering. Dis nou jy was een voorbeeld, kon mens baie dis ongelooflik radikaal. Hy kan vir jou 'n datum, 'n incident, dis soos 'n verskriklike ongeluk wat gebeur het, waar jy die detail onthou wat niemand anders onthou nie. Soos die omgekeerde waar. Dis so 'n kosbare, wonderlike ding, dat jy kan alles onthou. Nou sê hy, hier moet 'n nuwe denke plaasvind van wie? Hier praat hy nie oor heidene, hier praat hy van Christene. Christene moet 'n bekering beleef. Dit is vir my 'n skok. Elke keer is daar nuwe goed. Ons hierdie voorbereid dit my vir die eerste keer getref. Die bekering van 'n Christen. Ons dink heidene moet hulle bekeer. Ek sê bekeer as Christen gaan ek nou maar net aan. 'n Beeld wat my help om te verstaan is die van iemand wat met 'n bootjie, met 'n boot roei en dis 'n groot rivier wat stadig vloei. Nou roei jy met jou boot teen die rivier se vloei in. Dis waarheen jy wil gaan. En jy roei, maar jy hoef nie hard te roei nie, jy gaan vorentoe. Maar as jy ophou roei, dan gaan jy terug. Solank jy roei, sal jy beweeg. En die bekering van 'n Christen beteken dat ons van nature terugval. Hy sê, moenie weer soos jou ou sondige natuur word nie. Word soos Christus. Bedoelende, hy moet my denkwêreld oorneem en ek as Christen, wat moet my terugvloei gelyk, het godsdienst gebruik. So ek het die Here gebruik vir my lewe. Ek het die Here gebruik om my probleme vir my op te los, om my geld in my sak te kry, om ander mense uit te sorteer en hulle te straf. So die Here het eintlik my lewe vir my geleef. Hy het my lewe vir my makliker gemaak en ons getuig hoe kyk die seëninge van die Here beteken altyd is makliker. Dis nie volwasse godsdienst nie. Volwasse godsdienst beteken doodgewoon dat ek net aan die Here gehoorsaam wees. Ek wil hom gelukkig maak. So heeltyd het ek 'n vraag vir hom in elke konteks waar ek kom, Here, wat gaan U gelukkig maak? Wat wil U met ek doen? Nou daai is 'n tweede bekering. En as hy nie by jou gebeur het nie, vat die rivier vir jou terug. Jy gaan sien, jy word dieselfde manier kwaad as jy ons by die werk wat nie die Here ken nie. Jy dieselfde drome, jy kry dieselfde vreugdes, maak jou bly. Jy het nie 'n lewe in eenvoud nie. So jy is heeltyd besig om terug te beweeg. En dit gebeur met alle Christene, behalwe as daar 'n bewuslike besluit is. Here, op hierdie oomblik wil ek net vir u sê,
ek gee die beheer aan die oor. Ek het gister 'n wonderlike gesprek met my neef gehad, hy het die Here baie lief, waar hy verduidelik hoe dit met hom gebeur het, lanke Christen gewees, toe hy tot die besef kom, maar ek wil aan hom gehoorsaam wees, ek wil heeltyd van hom bewus wees. So elke ding wat ek doen, vra ek net hierdie vraag, en dit is eintlik so eenvoudig, en elke ding wat ek doen, wat gaan hom gelukkig maak? En daai vraag, Heer, wat is die goed waar ons kan terugbeweeg, as jy so vinnig dink? Ja, die hele ding dat die Here, dat die tekst sê, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Dis om oor te gee en sê, Here, hoeveel jy moet ek dink oor hierdie ding? Hoeveel jy moet ek dink oor my finansies? Dit wat ek nou inkry, hoeveel jy moet ek dit spandeer? Hoe moet ek uitgee? Hoe moet ek met my finansies? Hoe moet ek met my werk omgaan as ek 'n dag opstaan en ek gaan werk? Werk ek vir my baas, werk ek vir my sakgeld, of werk ek vir u, die werk wat u vir my gegee het? My verhouding, julle jong mense, ek het gister hier so die so belewenis, maar ons het 'n paar sukkes, twee jong mense getrou, wat hulle troue eers een dag wil hou, maar hulle het nou saamgetrek ingetrek in een huis, en sê hulle, ons wil nie in een kamer saam bly nie, want die Here sê, dis nie reg nie, wil jy ons net trou, dat ons later die bruilof kan nou, want ons wil ons huwelik begin soos die Here wil hê dit moet begin. Ag, en so kan ons kyk na godsdienst, om mense jou Christenskap om die godsdienst. Ja, jy kan godsdienst doen sonder om gehoorsaam aan die Here te wees. Ja. Waar jy net deur die rituele gaan en besluit, ag, ek sal vandag gaan of ek sal nie gaan nie. En jou die inhoud van ons gebede, dit is selfsugtige gebede. So die oomblik as jy die Here sentraal maak en vorentoe beweeg, is dit, moet jy heeltyd weer aan hom die ereplek kom gee, want jy is geneig om heeltyd die beheer weer terug te vat. Ja. Een offer praat hy van, een offer is nie joune nie, dis die Here se. Maar iemand het iewers sê, is 'n lewende offer wat heeltyd van die altaar afklim en weer wegbeweeg. Een offer wat heeltyd vir die Here sê, Here, wat gaan u gelukkig maak? Dis hoe eenvoudig het is. Ek het dit vroeg in my lewe, het Carlos Ortiz, is 'n baie besondere Argentynse prediker, baie begaafde spreker, hy het die goed so eenvoudig gesê, en hy het hierdie konsep van dat jy vir die Here heeltyd 'n eenvoudige vraag vra, wat gaan u nou gelukkig maak in my finansies, in my verhoudings, dis al wat ek vra. Ja, oor opvoeding, nou, ja. Hoe wil die Here met my kinders werk, met my skoonkinders, met my kleinkinders? Hoe moet ek nie dink oor alles in die lewe? En dis wat hy hier vir ons sê, laat God altyd jou denke vernuwe om anders te dink as wat jy tot nou toe dink. Dis eintlik 'n wonderlike avontuur om 'n lewende offer te gee. Jy weet, ek onthou so my pa wat eendag vir ons sê, hoor, my tyd is naby dat ek gaan sterf. Ek wil nou al vir julle gee en met julle praat oor wat julle eendag gaan kry, sodat ek ook nou die vreugde kan kry van wat ek vir julle gaan nalaat. Jy weet, daai ding van 'n lewende offer, nie 'n dooie offer. Gee en geniet dit om te gee en te sien hoe dit wat jy gee ook vrug lewer. Heergen, dan is daar nog een ding wat oorbly in die derde deel van hoe 'n gemeente moet werk om 'n verskil te maak. Maar dit word voorafgegaan deur 'n inleidingkie oor 'n eienskap wat ons moet hê, elke mens moet hê wat verskriklik belangrik is. En dis die tweede ene, die skuif wat moet plaasvind, hy koppel dit rondom die woord nederigheid. En ons kan gou lees van beskeidenheid, né? Nee. Ja, beskeidenheid, ja, nederigheid, vers 3. Vanet, sal jy hom vir ons net opsit? Hy sê, kragtens die genade wat aan my gegee, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, leef liewer daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toebedeel het. Is 'n interessante konsep hierdie. Hoekom hierdie verskriklike klem? Hy wil vir hulle een belangrike ding sê, jy moet nederig wees. Waarom hierdie verskriklike klem op nederigheid? Nou, hy sê dit met 'n doel, want dis klomp ander goed, hy kon sê jy moet doelgerig wees. Jy moet netjies wees, jy moet respek vir mense hê, klomp goed wat hy kon sê, wat als belangrike konsepte is, hoekom hierdie geweldige klem op nederigheid? Nou, hy doen dit omdat hy iewers heen mik, en dit is, hy wil vir mense sê, het jy 'n idee van die krag wanneer verskillende persoonlikhede en mense saamwerk?
as hulle 'n gemeenskaplike doel het en hulle help mekaar om daar uit te kom, het jy 'n idee wat hulle kan doen? Want hy praat met die kerk, is 'n klomp gelowiges, maar as elke ou nou in sy eie rigting trek, so ons kom hier eintlik as kerk vir ons 'n plek van vermaak. So as ek nie instap, wat is my oorheersende gesindheid? Kom ons kyk wat kan hulle vir my opgedis en dan sit ek terug. Ek het iewers oor huisbesoek sê daar's 'n reuse verskil tussen wanneer jy die afspraak maak met iemand en wanneer hy die afspraak maak. As jy die afspraak maak en sê ek wil by jou kom huisbesoek doen, wat doen hulle? Dis jy moet 'n show lewer. Jy wil mos hier wees. Okay, wys my wat kan jy doen? En hierdie ou sit terug en jy moet perform. Teenoor wanneer hy vir jou sê, sal jy my asseblief kom sien? En as jy by hom kom sê, weet jy, ek wil met jou gesels oor my werk of my krisis of alles, dan is jy onmiddellik in die krisis en jy kan hom help. En met kerk is dit maklik so dat ons hier kom aanmeld en sê, okay, wys my wat jy kan doen. En wat is my rol as ek uitstap? Ek kan dit en dit en dit het jy verkeerd gedoen, wat dis wat mense meestal hoor. En dit is vir ons kerk. Nou hierdie is 'n inleiding vers om te sê, dis 'n dom manier van die potensiaal gebruik. Hier's ongelooflike moontlikhede tussen hierdie klomp mense wat saam is. Hulle is verskillend, baie verskillend. Maar as hulle snap van wat die krag is wanneer ons hande vat, dan skuif hulle 'n hele gemeenskap. Ja. Ek kom nie hulle agter dat die Here vir ons sê laat God julle denke verander en dan sê hy dis ons tweede punt onthou om eers te begin by dink anders oor jouself deur beskeie te wees oor jou rol tussen 'n klomp mense en die woord nederigheid wat hierdie gebruik het beteken eintlik diensbaarheid. Nou nederigheid is nie skaam en jou stert tussen jou bene en kyk jy's ek nou eintlik nie. Nederigheid beteken om soos Jesus te kom en absoluut net diensbaar te wees. Dink daaroor oor jou rol om diensbaar te wees. En dan gaan hy oor na die volgende teksvers vanaf vers 4 af waar hy sê dink 'n bietjie anders te oor jou gawes en ander mense se gawes. En dit het ons as kollegas beleef met ons verskillende gawes wat ons bemagtig het onder mekaar. Maak 'n kopskuif oor jou gawes in hierdie liggaam met jou beskeidenheid. Kom ons lees dit. Ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Funksie is iets wat God vir ons gegee het wat hy wil hê ons moet doen. So ons is baie mense, maar elkeen het 'n ander funksie wat God bedoel het om te wees. Net soos ons al is ons baie, in Christus is ons een liggaam. Op 'n ander plek sê hy ons is die liggaam van Christus. En almal afsonderlik lede van mekaar. Ons is soos ledemate ineengevleg met mekaar. Ons het genadegawes. Nou genadegawes is 'n geskenk wat die Here vir elkeen van ons gegee het. Wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. Dis nie een wat nie 'n gawe het nie. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Wat hoor jy in hierdie pragtige gedeelte? Ek wil begin deur sommer net 'n verhaal vir julle te vertel van wat eendag gebeur het in die gereedskapskamer. Daar was 'n gereedskapskamer waarin daar 'n hamer was en daar was 'n boor en daar was 'n saag en daar was 'n skaaf en daar was allerlei gereedskap en die gereedskap het in opstand gekom met mekaar. Broer Hamer wat die voorsitter was het op sy tafel geslaan en gesê, ek wil graag met julle praat as vergadering. En broer Boer het opgestaan, jy kan nie met ons praat, jy is aan mekaar bezig om met ons te lawaai. Jy kan nie meer die voorsitter wees van ons vergadering. En broer Boer het hom so aangekyk en toe besluit broer Hamer, hy sê vir hom, man, jy maak net 'n lawaai. Jy is die hele tyd bezig om te lawaai in hierdie huis, in hierdie kamer van ons. Jy kan nie vir my stil maak. En broer Saag het opgestaan en gesê, nee, broer Boer het gesê, maar
As ek moet stil bly, dan moet broer Staag ook stil bly, want hy lawaai en hy sny alles uit mekaar en partymal is alles nie reg nie. En broer Meetstok sê toe maar, Jesus man, maar julle meet nie oordentlik, dis waarom die goeie skeef is. En broer Skaaf het opgestaan en gesê, julle kla altyd dat ek allemaal skuur en skaaf. Ag nee, Jesus, like, dis nie meer lekker in hierdie vergadering. En toe gaan die deur oop. Toe kom die timmerman van Nazareth in daai vertrek in. En hy vat die hamer, en hy vat die skaaf, en hy vat die boor, en hy vat die saag, en hy maak die verskriklikste, mooiste preekstoel. En toe sê die klomp, toe die preekstoel klaar gemaakt is, julle ouwens, ons is niks werd, as ons nie in die hande van die timmer van man, van Nazareth is nie. Wat oor julle? Ons is allemaal dele van hierdie gereedskapskamer van die Here. En ons is niks, as die Here nie, ons elkeen gebruik. Ons moet net wees, wat die Here wil hê, ons moet wees. Eddie? Dit sê precies, dat wanneer ons... Dankie Legransie, red jy my weer. Dis precies wat hierdie tekst sê, sonder Legransie kan ons nie. So in plaas van passief na die bijeenkomst te kom en sê, ok, wys my wat jy kan doen, bring jy iets na die partijkie toe. En die, wat jy na die partijkie te bring is, ek het my gave, ek is, het sê dat ek die hamer of die boer of die skaaf ook al is, en ek soek een plek waar ek dit kan gebruik. Die gesindheid is dus een van nederigheid, want ek sê, ek soek een plek om dit wat hier gebeur beter te maak met dit wat ek het. En daarom is ek angstig om my gawe hier naartoe te bring. En hierdie lys is baie interessant wat ek hier is nie een volledige lys nie, want die context maak dat daar weer ander behoeftes is. Maar, hy wil sê, wat jy ook al doen, doen het met enthousiasme. As dit is, as jy dienst moet lever, as jy hulp moet verleen, hy sê, jy is oor hulpverlening, doen dit met enthousiasme. Oor leierskap, as jy een leier is in die context, jy praat van, doen dit met ywer, nou die Griekse woord is spodé, wat beteken, as jy weggaan, moet die mense geïnspireer wees. Een leier is nie posisie nie, een leier is invloed. As jy nie maak, dan wanneer die leier wegstap, en die mense sê, yes, ons gaan dit doen, ons sien kans hiervoor, ons sal oormag stormloop. As jy mense dit nie doen nie, het jy nie gelei nie. So dis nie net dat jy die eienskap het en jy in jou achterkop weet, ja, ek sal nogal graag, en hy praat hier van mense leer, hulp verleen, ek sal het graag wil doen as jy geleentheid om voortdoen nie, ek soek geleentheid, ek skep geleentheid, en wanneer ek my kans kry, is ek opgewonde. Hy sê, as jy gee, moet nie, geen bybedoeling sê nie, gee net omdat jy wil, jy kan het nie keer nie. En as jy hulp verleen, sê hy, moet jy blymoedig wees, soos iemand wat wil werk, hy doe nie, jou nie so loosie dop as hy werk, en klaar oor hulle nou nog nie teetijd of iets gehad het nie, as jy wil werk, is jy enthousiasties, so wanneer jy na die partijkie toe kom met jou gave, en dit met passie deel, dan, nou ja, Jurg, wat gebeur dan? Ja, Ida. Dan gebeur wat hier gebeur? Nee, dit is precies, ja, ek wil daarmee afsluit, wat is die drie dinke wat jy gehoor het vanmorgen, wat jy nooit mag vergeet. Die eerste ene is, laat God jou verander, om jou denke te vernieuwe, wat vir hom goed en aannemelik en volmaak is. Wat is die tweede denke, kan jy dit onthou, wie kan vir my sê? Wees beskeie oor jouself. Jy sien, hulle was net beskeie. Hulle het nie geluister nie. Nee, hulle was net beskeie. Alright, okay. Wees net billig. Hulle het geweet. Okay. Wees beskeie oor jou unieke gawe, maar gee dit, moet voordat daar gevra word vir jou, soos die Here jou dring, nee, want hy is die timmerman. En die derde ene is, dink oor die lichaam van Christus, dat ons is oase van Jesus liefde. Julle, ons wil vir julle dankie sê, dat ons die voorreg gehad het, om een gemeente te beleef, soos die Here se droom is vir een gemeente. Dit is regtig vir ons, ongelooflik. Ek onthou dat die Gerrie het een dag vir my gesê, Heer, is ons hier bevoorreg om te sien hoe die Heilige Gees dans hier in hierdie gemeente.
Maar ander gemeentes 5 bedieningen het. Dis nou finansies en jeug en uitreik en wat is dan eiendomme? Het ons oor die 30 bedieningen wat sommer net spontaan deur die Here geïnspireer is. Het so, ons het ons wil vir julle sê ons gaan weg. Maar hou aan om hierdie boodskap en die werk wat ons begin het, wat die Here begin het, hou om aan om nie te dink oor gemeente wees. Edda, challenge hierdie gemeente. Ja, ek wil net vir die leiers sê, ons bid vir julle. Julle het geweldige potensiaal. Dis sleg as 'n mens potensiaal het. Baie van ons het dit. Mense met wie ek werk, het verskriklik vermoëns, maar sy gees is geknak. Hy is neerslagtig of wat ook al, en dan lê al die vermoëns en niks doen nie. So ons, ek wil verskriklik bid vir die leiers. Jaco, waar is? Jaco, daar sit hy. En Hanja. En julle nuwe kollega wat op pad is, baie wysheid, dat julle regtig sal lei op 'n manier wat mense inspireer en passie gee. Dit is so lekker om met jou te werk, so kort tyd om jou passie te sien en hoeveel jy na die partytjie toe gebring het. So ek wil vir die leiers bid en dan vir die gemeente sê, dankie dat julle gereed is en sê, goed, kom na ons toe, wees ons. Ons is reg. En julle werk met kwaliteit. Dis mense wat integriteit het en die gemeenskap een verskil maak, lief is vir die Here, wat reguit pad loop en waar daar fout kom, gereed is om dit te korrigeer. En my vreugde sal net wees dat die Here net aangaan met wat hy gedoen het. Hy tot hiertoe het hy gelei en kosbare dinge gedoen. Ons gemeente is regtig 'n lig op die berg. Ons het dit in die naam ook vir ons aandienste. Mag jy voortgaan om net verder lig te wees. En aanvaar die nuwe dominees. Moenie hulle met ons vergelyk nie. Luister wat die Here deur hulle werk. Hulle moet hulle glad nie sê in die ou dae was dit so nie. Hulle sal nie dit sê nie. Ek wil sê moenie hulle vergelyk en sê hulle is beter as die ou dominees nie asseblief. Ja, maar werk saam met hulle asseblief en bid vir die dominees. Ondersteun hulle soos julle ons ondersteun het. Ja. Kan ek 'n gebed doen asseblief? Here Jesus, ons gee aan u eer en die lof en die aanbidding vir die voorreg wat ons het om deel van hierdie gemeente te wees. Here, verander ons denke sodat ons nie sal dink as ons hier uitstap. Verander my denke oor my gawes en vergewe my Here dat ek nie my gawes altyd gebruik soos dit u wil met entoesiasme. En Here, laat ons almal 'n strewe hê om 'n oase van Jesus liefde te wees. Want elkeen 'n rol speel sodat daar mense tot bekering sal kom en deel word van hierdie liggaam van Jesus. Here, seën NG Witrivier, seën alle gemeentes wat soek na u doel en u droom oor hulle bestaan. So wil ons vir u dankie sê vir 'n wonderlike era, wonderlike kollegaskap, sommer net wonderlike belewenis. Verheerlik Uself deur alles wat voor lê, Here. Ons bid dit in U naam, Jesus. Amen.